Goeiemôre maatjies. Welkom by Storietyd saam met Mani Meis. En vanoggend lees ons my oulike omnibus met stories vir seuns. Help tog gou. Om by die brandweer te werk is so opwindend. Brandweerman Joe en brandweeroffisier Lani moet altyd gereed wees om te ry wanneer die alarm afgaan. Klim vinnig in die brandweerwa en skakel die sirene aan, skree sy. Brandweerman Joe bestuur versigtig wanneer hy vinnig moet ry. Die ander motoriste moet gou uit die pad kom as hulle die brandweerwa se sirene hoor. Maak gou, tannie Kobie se wasgoed is aan die brand. Jy moet vinnig die tannie na veiligheid neem en die brandslang gereed kry. Sjoe, die gevaar is verby. Joe spuit die vlamme met water en gou-gou is die vuur geblus. Die wasgoed is vernietig. Geen tyd vir rus nie. Nog iemand het brandweerwa Joe se hulp nodig. Hy ry blitsvinnig om 'n klein kuitjie te red wat hoog in 'n boom vassit. Ag nee, Joe was die keer te stadig. Hy jaag vinnig winkel toe, maar dit is reeds gesluit. Wat gaan hulle eet? 'n Lekker stuk koek sou nou heerlik gesmaak het. Dis nou 'n ander soort noodgeval.